Dagkonture, aflewering nommer 18. Digters van die 70er jare. Bouwer, Krog, Pretorius, Olivier en Spies. Context. Hierdie digters wat in die 70s gedebuteer het, is gebore rondom die Tweede Wereldoorlog. Hulle het beleef die republiekwording in 1961, die grensoorlog en ook die nieuwe Suid-Afrika in 1994. Contouren van ons Suid-Afrikaanse digterslandskap. Voorlesings uit Digters en Digkuns van P.J. Nienaber. Die geslag van 1970, Stefan Bouwer. Johannes Stefanus Bouwer is op 8 Augustus 1948 in Pretoria gebore. Hy word daar groot en matriculeer aan die Hoërskool Menlo Park. Aan die Universiteit van Pretoria behaal hy in 1969 die BA graad met Afrikaans en Nederlands, Engels en dramakunde as hoofvakke, terwyl hy ook as vryskut redakteur vir Truk speel. In 1969 is hy ook kunsredakteur van die studentenblad Die Perdeby. In 1970 behaal hy die honneursgraad in dramakunde aan UP, een spraak- en toneeldiploma aan UNISA, verwerf ook die Trinity College se lisensiaat en speel deeltyds toneel. In 1972 behaal hy sy magistergraad en vertrek na België vir verdere studie. Na sy terugkeer word hy as een van die eerste dramaregisseurs by die SAIK TV aangestel. Hy sit sy studie vir sy doktersgraad voort aan die Universiteit van die Witwatersrand. Van sy gedigte word van sy 16e jaar af in tydskrifte so 60er, standpunte ensovoorts gepubliseer. Hy ontvang waardevolle aanmoediging en leiding van André P. Brink, en skryf ook kortverhale, klein theaterstukke en toneelwerk. Gedurende sy derde jaar op universiteit verskyn sy eersteling bundel, So sal ons uitpasseer 1969. Hy volg dit in 1973 op met Soldag. Bouwer, sy debuut, So sal ons uitpasseer, verskyn teen die einde van 1969 en kan dus ook as een van die bundels wat die poësie van die 70 aangekondig het beskou word. Die vers getuig vooral van 'n vormbewustheid en vaardigheid as ook 'n selfstandige individuele segging. Die gedigte ontspring in die meeste gevalle uit 'n persoonlike belewenis of ervaring of die een of ander gebeurtenis waaraan die digter dan dikwels deur 'n slotwending 'n meer seggende inhoud toeken. Dit word onder meer bereik deur humoristiese en spottende toon. Die titel Soldag roep konnotasies op soos Sondag en Soldeidag. Hekeling, spot en satire oorweeg ook in hierdie verse, waarvan 'n aantal mooi geslaagd is. Baie bly egter nog steek in die grondstof, die situasie en soms ontbreek die deurleefde gevoel van bewoonheid. Afgesien daarvan, getuig die bundel daarvan dat Bouwer 'n eie siening en 'n belovende vermoë tot segging het. Vooral ook die liefdesverse in die laaste afdeling van die bundel slaag grootliks. Hiertoe dra veral die objektivering van die gevoel en die direkte taalgebruik by. Antjie Krog. Antjie Krog, mevrou Samuel, is op 23 Oktober 1952 op Kroonstad gebore. 'N dogter van die skryfster Dot Serfontein. Sy matrikuleer aan die Hoërskool Kroonstad, studeer verder aan die IOVS en behaal in 1973 die BA graad. Daarna was sy 'n tyd lank verbonde aan die Burger, terwyl sy haar studie op Stellenbosch voortgesit het. Sy woon tans in Pretoria.
Sy raak as skooldogter bekend toe van haar gedigte en prose aan haar skoolse jubileumblad gepubliseer word en een ligte opskudding verwek. Haar debuutbundel, Dogter van Jefta, verskyn in haar matriekjaar 1970. Dit word gevolg deur Januari Suite 1972, waarvoor sy die Eugene Marais prys ontvang. In 1975 verskyn twee verdere bundels, Manin en bekende Beminde Antarctica, op dieselfde dag. Op grond van die bundels word die Reina Pietersen Gerigsprys aan haar toegekend. Ankie Krog se debuutbundel, Die Dogter van Jefta, het in haar matriekjaar verskyn en bevat dus verse wat sy as skooldogter geskryf het. Sy gee daarin hoofsaaklik uitdrukking aan die wêreld van die adolescent binne die skoolmilieu. Die gedigte word gekenmerk deur 'n spontaniteit en 'n eenvoud, kaalvoet gedigte, waardeur dit 'n besondere bekoring verwerf. Dit is 'n ongekunstelde taal wat die digteres gebruik om aan die gewaarwordinge van die jeug uitdrukking te gee. Vooral in die tweede afdeling, waar het gaan oor die jong liefde met sy mooi oomblikke, maar ook met sy vrese en teleurstellings, dra die taal en die vrye versvorm by tot die gedigte. Die gedigte bly vry van blote sentimentaliteit en die beste skryp ook dieper as die incident of ervaring waaruit dit ontstaan het. Ek soek na jou deur elke pauze, ek soek na jou op al die trappe, ek soek na jou tussen die blou kadette, ek soek na jou in elke bank en blazer, ek soek na jou by die roomhuiskarretjies, tussen al die kinders, ek soek my lewe deur na jou begrip, bly toch by my, want ek is bang. Pauze. Vergelyk ook die verdiepte siening in die laaste strofe van biologie klas. Die bundel sluit met 'n langerige gedig, die Albatros van Gough Eiland, wat die laaste afdeling vorm. Die gedig bevat pragtige momente wat getuig van 'n rype digterskap, wat ook buite die eng persoonlike ervaringswêreld kan tree. Januari Suite het die belofte van Dogter van Jefta grootliks bevestig. Dit bevat merendeels verse oor die liefde. Tematies is daar wel nog nie veel groei sedert die eerste bundel nie, maar wat die gestaltegewing betref wel. Die vrye versvorm word met groter sekerheid gebruik en die beeldende vermoë is verrassend. Die verse dra 'n sterk liriese karakter wat aansluit by die talle musiekterme wat gebruik word. Die musikale word natuurlik al deur die titel voorspel. Die natuurlikheid en soepelheid van die taal, die verrassende beeldfondse en die musikaliteit van die verse vorm van die belangrikste kenmerke van Ankie Krog se poësie. Vergelyk Lied van die Fietsers, maar soms doen die beeldrykheid juist oordadig aan en word die afsonderlike beelde nie genoegsaam in die verse geïntegreer nie. Die liefdesverse, wat die grootste aantal van die in Beminde Antarctica uitmaak, verwoed een soeke na een herbeleving van die volle liefde wat daar eens vir 'n woordelose seisoen bestaan het. O, my koue koue mens, o my ijsmens, hoeveel eeuwe nog van gewyde geweld, hoeveel son, hoeveel bloed, hoeveel liefde moet ek eindelijk bring, dat jou igloo hart kan smelt. Kom met die titel Onvertaalde Telex X. Dit is dus verse van eensaamheid en verlange, ook weerloosheid in die liefde en in die eensaamheid. Vroeg in die bundel reeds word op treffende wyse gebruik gemaak van die beelde van oorlog en geweld om die weerloosheid te verwoord, terwyl dit ook die komende vernietiging van die harmoniese verhouding suggereer. In ooreenstemming met die uit die Bybel ontleende titel gee die gedigte in Manin gestalte aan die vrou in die huwelik. Vooral in die tweede afdeling, siklus, word verskillende stadiums in die proses van huweliksmaat en moederwees tot onderwerp geneem. Die reeds bekende beeldende vermoë is kenmerkend, maar in heel wat van die gedigte neig die digteres tot geforseerde beelde en oordadige beeldkonstellasies, terwyl die oorgange en verbande soms moeilik volgbaar word. Nie in al die gedigte word die ongekunsteldheid en spontane gang wat so eie aan haar vroeëre werk is nog gevind nie.
En dit is juist hierdie ongekanselde verste wat onder die besgeslaagdes in die bundel gereken kan word. Bybelse musiek en ander verwysingsvelde speel 'n belangrike rol. En wanneer oor een oordeelkundig benut, lewer dit treffend ryke verse. Vergelyk die mooi bevredigende lofsang met die ontlenings aan en toespelings op Bybelgedeeltes en die lied Kom herwaarts getrouwes. Wessel Pretorius. Wessel Pretorius is op 17 April 1949 in Pretoria gebore, waar hy ook groot geword en gestudeer het. Hy is tans 'n siviele ingenieur in die stad. Hy het van skool daar af verse geskryf en teen 1966 het sy eerste gedigte in die Pretoriase blad Wurm verskyn. Daarna het hy ook gedigte gepubliseer in tydskrifte soos Standpunte, Tydskrif vir Letterkunde, Contrast Over en New Nations en Iswe. Van laasgenoemde blad het hy later een van die redakteurs geword. Hy het reeds 3 bundels gepubliseer: Maat van die Onbekende, Woorde vir 'n Windharp 1974 en Nuwe Wêreld ook 1974. In Maat van die Onbekende gee Wessel Pretorius 'n beeld van die moderne wêreld, materialisties beheer deur die tegniek. Dit is 'n wêreld van skynbeskaafdheid en skynheiligheid. Ons is beskaaf, maar steeds loer ons op mekaar onderlangs, soos monsters, die gedig op mekaar. Hoewel die werklikheid aanvaar moet word, bied die dood vergelyk die belangrikheid van die dood en die liefde tog ontvlugtingsmoontlikhede. Met 'n meisie in my reistas gaan ek deur die wêreld van oorlog, van bloed, van stompnagte, kom uit bestemming in nag. In die liefdesverse word die liefde en die verskillende ervaringsfacette daarvan ondersoek, want die liefde is ook 'n eksperiment. Met hierdie eerste bindel bewys Pretorius hom as 'n vaardige digter wat die woord knap kan hanteer. Soms neig sy spel met woorde egter na blote verstandswerk of blye gedig by die opnoem van reekse dinge sonder dat dit wesentlik tot die progressie van die vers bydra. In Woorde van 'n Wind vir 'n Windharp bou Pretorius die liefdestema uit in verse met 'n oorwegend liriese karakter wat by die titel aansluit. Deur middel van die woord is daar 'n uitreik na die geliefde. Vergelyk onder meer ons sal jou vang, ek en my woorde, en ek skryf jou. Die weerloosheid, die bedreigdheid van die mens vorm 'n tweede tema, terwyl die onversoenbare verhouding enkeling maatskappy in verse met 'n sterk sosiaal-kritiese inslag ontgin word. 'n Nuwe Wêreld, bindel wat kort na die vorige verskyn, word veral die tydelikheid van die mens verder uitgebou. Daar is sprake van 'n tussentyd, 'n tydperk van wag in die wye windstilte van die nuwe wêreld. Duisende mense wag. Dit is ook die oorheersende indruk van die bindel. Die stilte bied dan aan die digter geleentheid om die wêreld rondom hom, homself en sy verhouding tot ander, byvoorbeeld die geliefde, krities te bekyk. Die slotsom spreek dikwels van ontstellende ironie, want in die lig van 'n komende, ongedefinieerde nuwe bedeling word alles wat sin gegee het, skynbaar sinneloos. Daarom bied die geleentheid tot skerp kritiek en satire. In die geheel gesien verteenwoordig Nuwe Wêreld nie veel ontwikkeling na Woorde vir 'n Windharp nie, maar dit bevat tog 'n aantal gawe verse. Fanny Olivier. Fanny Olivier is op 23 Junie 1949 in Pretoria gebore. Die grootste deel van sy skoolopleiding ontvang in Durban. Hy is die enigste seun van professor S.P. Olivier, direkteur van die Universiteit van Durban, Westwall. Hy studeer na matriek verder aan die Universiteit van Stellenbosch, waar hy in 1971 die MA graad behaal. Hy keer daarna terug na Natal, waar hy bekend raak as kunskritikus. Hy was kunste redakteur, eers van die Nataller en toe van Tempo. Iets meer as 'n jaar lank neem hy ook tydelik waar as dosent in Afrikaans in die Universiteit van Natal. 1974 ontvang hy 'n studiebeurs
van die studiefonds voor Zuid-Afrikaanse studenten en vertrek naar Holland voor verdere studie. Na sy terugkeer naar Zuid-Afrika het hy aanstelling in die Universiteit van Durban Westville aanvaar. Hy is 1976 getrouwd met die dichteres Marlies Joubert. Hy dig van jongs af en het al in standaard 6 gedigte in sy skoolse skoolblad gepubliseer. In 1970 word sy werk toe nog grootliks ongepubliseerd met die Reina Prinsen Geerling prijs bekroon en word hy deur sy uitgever versoek om dit in bundelvorm uit te gee. Die debuut, Gom uit die Cypress, verskyn die volgende jaar om Alleen te reis volgende 1973 en Paradijsrichting van die Wind in 1976. Ofskoon Gom uit die Cypress reeds in manuscriptvorm een literaire prijs verower het, het hierdie debuutbundel miskien nie onmiddellik die aandag ontvang wat het verdien nie. Nietemin het het getuig van een belovende poëtische vermoë. Vooral die spontane natuurlijkheid, die onverwikkeldheid van die gedigte is verwelkom. Daarbenevens spreek een sensitieve beeldende vermoë uit die gedigte wat in 5 afdelings ingedeel oor een wye thematische spectrum poog om Gom uit die Cypress, die essentie van uit die werkelijkheid noem Aja Kutsede te haal. Olivier steun sterk op traditionele versbouwmiddelen en een vaste vorm, maar toch wendt hij die conventionele vorm dikwijls verrassend onconventioneel aan. Met zijn tweede bundel, Om Alleen te Reis, het Olivier die verwachtingen niet teleurgesteld en zijn dichterskap bevestig. Soos in die eerste komt daar ook in hierdie bundel gedigte met een verscheidenheid van thema's voor. Afgezien van bijvoorbeeld natuursienings en uitbeeldings van menselijke bedrijvigheden en ervarings, het vooral sy liefdesverse en politieke gedigte verras. Laasgenoemde is wesentlik opstandspoesie, emotioneel en bitter, skerp sosiaal politieke aanklagte teen die Afrikaanse samenleving. Opvallend is ook die tallige gedigte oor die digterskap en digaktiwiteit. Sy derde bundel, Paradijsrichting van die Wind, is hoofsakelik een voortsetting van die liefdesthema in die vorige bundels met die opdracht vir Marlies en die Bruidegom. Het bevat intieme liefdesverse waarin die geliefde dikwijls direct aangespreek word, terwijl verskeie verse verwijzing naar Marlies Joubert's werk, bijvoorbeeld haar bundel Boot in die Woestijn en Olivier's eie vroere werk bevat. Telkens is daar ook suggesties van die kracht van die woord die poëzie om die geliefde te activeren of die liefdeservaring te verduurzaam. Hoewel die bundel als geheel wat gehalte betreft op een laar pijl staan als die dichterse vorige werk, en selde boor die vlak van die persoonlijke uitstijg, wil dit ooglopend onpretentieus wees. In geval die gedigte een mens toch om hulle ongesmuktheid. Met skimmelig grijp Olivier terug naar die standaard wat hij met die eerste twee bundels gestel het. Verskeie thema's en motieven uit sy vorige bundels, ook Paradijsrichting, kry hier in verdere aandag. Hoewel al die verse in die lewige bundel nie van gelijke standaard is nie, maar die bundel een afgeronde indruk vanweer die inspeling van verskillende gedigte op mekaar laat, waardeer die thema's en motieven veelkantig gestalte kry. Die meeste van die gedigte staan in die toonaard van die bundeltitel Skimmelig, tussen een tussen- of oorgangsstadium tussen die sonskyn en betrokken weer, met ook talle ander konnotaties soos trietsigheid, mistigheid, de oorgang tussen seisoene, laatmiddag, vroeg aand enzovoorts. In verskeie gedigte word het in verband gebring met het tydelike verblyf in Nederland, terwyl het ook inspeel op talle ander thematische teenstellings en teenstellende motieven in die bundel. Soos in sy vroegere werk kry die woord van en die digters hantering daarvan heel wat aandag. Verder is die treffende atmosfeerskeping en subtiele, maar singevende slotreels opvallende kenmerk. Lina Spies. Lina Spies is op 6 maart 1939 op Harry Smith gebore. Nadat sy daar gematrikuleer het, studeer sy verder aan die Universiteit van Stellenbosch en behaal die MA graad in Afrikaans-Nederlands. Sy gee 2 jaar lang onderwijs in Bloemfontein. Van 1966 tot 1971 is sy lektrise in Afrikaans aan die Universiteit van Port Elizabeth.
Deur in die periode vertrek sy vir verdere studie na Nederland, waar sy van 1968 tot 1970 aan die Vrye Universiteit studeer en die doktorale examen in die Nederlandse taal en letterkunde aflê. Vanaf 1972 is sy lektrise in Afrikaans aan die Universiteit van Stellenbosch. Haar vader het reeds kleintyd 'n liefde vir die poësie by haar wakker gemaak en van haar vroeëre gedigties het in 'n skoolkoerant verskyn toe sy nog maar 10 jaar oud was. Onder aanmoediging van professor D.J. Opperman het sy as student begin ernstig te dig. Sy publiseer gedigte en letterkundige artikels en standpunte en van haar gedigte word ook in Stibeel 2 opgeneem. In 1971 verskyn haar debuutbundel Dig by Ver Genoeg, waarvoor sy die Eugene Marais prys ontvang. Vir Winterhawe 1973 word die Ingrid Jonker prys aan haar toegeken. 'N derde bundel Dagreis verskyn in 1976. Reeds met haar debuutbundel Dig by Ver Genoeg lewer Lina Spies 'n oorspronklike bydra tot die Afrikaanse digkuns. Sy skryf 'n vrye, spontane vers oor die kinderlikheid wat soms aan Paul van Ostaien herinner. Daar is gedigte oor die liefde, liefdesteleurstelling, oor godsdienst en godsdienstige ontnugtering, oor aktuele dinge soos ons rasseprobleem, nie altyd vry van bitterheid en ironie nie. Haar tweede bundel Winterhawe bly oorwegend liefdesverse van 'n persoonlike aard. In die gedig en in die liefde soek sy na 'n winterhawe. Daar is verse van sowel liefdesgeluk as teleurstelling, treffend om die intense, deurleefde gevoel wat egter beheerst in liederiese verse uitgesê word. Die titel suggereer ook 'n reismotief waarby verskeie gedigte aansluit wat oor die digteres se herinnerings aan Nederland handel. In Dagreis word die reisgegewe verder ontgin. Die verse is in 'n sekere sin ook 'n antwoord op die soeke in Winterhawe, want nou is daar blyke van 'n vastigheid, 'n plan, aan die hand waarvan die reis onderneem kan word. Ek sit vandag met my lewe in my hand en vou dit oop soos 'n stadkaart, 'n plan. Hierdie vastigheid word geput uit die godsdienstige sfeer wat deur Bybelse verwysing versterk word. Daar is steeds sprake van eensaamheid en die ironie daarvan, maar dit word in en deur poesie getemper en verwerk tot berusting. Dit is dus die verslag van 'n reis na die self, ontdekking van die sin van die lewe.